Onthou julle hierdie en hierdie? Julle sal vandag weer van my hoor. Dink jy sy weet sy kon ons bel? En hierdie. Eiers kan nie hardloop nie. I never knew that. Wel, daar was lekker onsekerheid en super baie vrae, maar we have groot nuus. Een van die meeste vrae was oor die ouderdom van skenking en hoe jy net na daai ouderdom is en daar's niks fout met jou eiers nie. Dit. They changed it. Net vir julle. Na baie bloed, sweet, trane, eierskenking en vrae, het Nurture die ouderdom verander van 19 tot 29 na 19 tot 33. Julle wat toe sou beloof het dat julle eiers nog so fris en vars is en julle sou so graag wou skenk en julle was net na die ouderdomsgroep. Wel, nou beter julle dit doen. As jy skenk, kry jy tussen 8 en 10 000 rand. Okay, nou dat dit uit die pad uit is, kan jy skenk as jy al klaar kinders het. Ja, dit is actually 'n baie goeie teken dat jou eiers vrugbaar is. Baie van hulle skenkers is reeds ouers voor hulle besluit het om ander te help ouers word. Kan jy skenk as jy nog nie kinders het nie? Ja, hulle vat nie al jou eiers nie. Mag jy skenk as jy op voorbehoeding is? Jip en jip. Die IUD, die inspuiting, die implant, die pleister, die pil. Jy bly op jou voorbehoedmiddel unless told otherwise by the kliniek. Hoe lank vat eierskenking? Van aansoek tot goedkeuring, gewoonlik 6 weke. Wanneer jy gekies word, as jy nou voldoen aan die nuwe ouers se vereistes, vat die proses so 2 tot 3 maande. Waar kan jy skenk? Alles begin online. Jy doen jou aansoek daar en dan kommunikeer jy met die span as jy nog enige ander vrae het. Daar is nie instapkantore nie. Daar is wel klinieke, maar jy besoek hulle eers as jy gekies word. En hulle dek jou reiskoste indien dit nodig is. En hoekom kort jy matriek? Kyk, hulle verstaan nie almal kon die geleentheid kry om matriek klaar te maak nie, maar party klinieke vereis dit. Maar ander kan steeds jou aansoek oorweeg as hulle 'n goeie motivering kan gee oor jou agtergrond en sterkpunte. Jy kan hulle vertel van jou opleiding, byvoorbeeld as jy kursusse gedoen het of something, jou werkservaring, jou drome en motivering. En dan gaan net so 'n paar sekere foto's benodig van jou. Maar as jy nog enige ander vrae het, drop dit in die comments of skakel net vir Nurture. Hierdie span kan nie wag vir jou aansoek nie.